Ons nuwe huis. Ek voel al so tuis, dis asof ons al 'n hele week hier bly. Ons is al 2 weke hier. En ons is nou nog nie klaar uitgepak nie. Ons sou gewees het as jy en jou lui broer net julle agterrente sal lig en help. Maar ek is mos besig om te help. Maar 'n mens moet julle altyd eers soebat en forceer. Sien, die nuwe huis bring ons al klaar as 'n familie nader aan mekaar. Ek kan sommer voel ons gaan 'n wonderlike lewe hier hê. And I think to myself, what a wonderful... Wat is die woorde nou weer? Dis of life of day. As jy dink 'n singery gaan hierdie uitpak vinniger laat gebeur, moet jy eerder weer dink. Liewe aarde! Aarde! World! Dis die woord! What a wonderful world! Hierdie box is nog propvol goed. Ons gaan nooit klaar kry nie. Dis wat jy dink, liefie. Ek het vir jou verrassing. Tada! Dis my splinter nuwe uitvindsel. Ek noem dit die uitpakker. Jy stel hom net in en hy sal al jou pakwerk vir jou doen en 2 maal so vinnig. Werk dit actually? Natuurlik. Die brandstoftank is net leeg op die oomblik. Loop hy op petrol? Nee, diesel. En baie keer gemmerbier. Ek weet nog nie hoekom nie. So, het jy diesel hier? Nee. So hy gaan nie nou werk nie. Wel, nee. Oké, okay, Heinrich, laat jy uitpak. Hierdie sak. Hoekom moet ek alleen hier uitpak? Waar is Werner? Hoekom help hy nie? Goeie punt. Waar is Werner? Hey, ma. Yes, pa. Hey, wie is jy? Wat maak jy in my kamer? Uit! Uit! Jy beter... O, wag, ons het getrek. O, ja. Wel, hy beter vinnig hier opdag. Ek het 'n appeltjie met hom te skil. Nie nodig nie. My uitvindsel sal het vir jou doen. Met een klein verstelling word die uitpakker die uittrapper. Jy sit nog steeds sonder brandstof. Wag, ek het nou net onthou. Hy werk ook met sonkrag. Ek verstaan nie hoekom hy nie wil werk nie. Gys, die bokse is in elk geval binne die huis. Wat help met die ding werk het buite? Yes, yes, yes. Wat maak almal buite? En waar was jy, meneer? Jy's veronderstel om met die uitpakkery te help. Wat 'n ongeluk is dit? Dis 'n uittrapper en hy trap jou uit omdat jy nie was nie. Cool, né? Wow, dis ons nuwe bure. Kom ons gaan stel onsself aan hulle voor. Goeie idee. Hulle kan kom koffie drink by ons. Die uitpakker/uittrapper is ook 'n uitnooier. Later, jy is nog te deurmekaar. Dag sê, ek is Gys Kotse en hierdie is my wonderlike gesin. My vrou Estie en my 2 seuns, Werner en Hein. Ons het nou die dag hier ingetrek. Lekker om jou te ontmoet, Gys. Gys. Ek is Jabu en hier is my dogter, Mbali. En hierdie is my laaitie, Maxi. Hy is 5. Sê hallo vir die mense. Nee, ek wil nie. Ek wil TV games gaan speel. Hulle word so vinnig groot. Ek kan swer ek het julle al in die buurt gesien. Ja, ons woon al lank in die buurt. Ons het net getrek vanaf die huis langs ons. Die huur was goedkoper. Geldprobleme. Jy is duidelik nie 'n sakeman nie, Gas. Waarmee is julle besig? O, ons is net besig om 'n nuwe uitvindsel te toets. Wat is dit? 'N uitpakker. Wat? Uitpakker! Miskien moet jy jou gehoorstuk harder draai. Hierdie is vir my foon. Ek is altyd reg om te antwoord as iemand my bel. Dis die eerste reël van besigheid. Antwoord altyd jou foon. Ek gee nie om of jou vrou met 'n verstuide enkel vir jou lê en huil nie. As jou foon lê, antwoord jy. Waar is jou vrou? Ek is geskei. Wel, soos ek besig was om te sê, die uitpakker... Goes, jy moet leer om met meer selfvertroue te praat. Dis hoe ek die sukses geword het wat ek vandag is. Gys, wat doen jy vir 'n lewe? Ek is die hoofuitvoerende beampte van 'n besigheid wat teemde met snaakse sê goed op vervaardig en verkoop. Ek het met niks begin en het ek alles. Geld, vriende, 'n hond wat klink asof hy how do you do sê wanneer ek junk. Alles omdat ek nooit bang was om my sê te sê nie. Ek is nie... Jy kort meer enthousiasme. Jy moet praat asof jy al die kennis in die wêreld het. Wat is die produksievereistes? Wie is die tekenmark? En is uit in besigheidswêreld. Jy mag dit nooit sê nie. Vertel my weer, sonder om te en te
Lekker om jou te ontmoet. Enige tyd. Ek is lief vir jou. Ek verstaan nie. Wat het ek verkeerd gedoen? Jy het niks verkeerd gedoen nie, man. Hy het so baie gepraat. Ek kon nie by jou nie. Maar ek dink hy was arrogant. Ek het duidelik nie 'n goeie indruk gemaak nie. Wat maak dit saak? Hy kon nie eers my naam onthou nie. Jy kon nie Hein se naam onthou nie. Ek kan nooit Hein se naam onthou nie. Hoekom kon ons hom net Susan genoem het soos wat ek oorspronklik wou nie? Dit was voor ons geweet het dat hy Sientjie gaan wees. Nou, ek kan nie help nie. Die naam het by my gaan vassteek. Moet jou nie aan Jambo steer nie. Hy's net vol van homself. Ignoreer hom. Maar mense hou oor die algemeen van my. Nie so nie. En hy's my buurman. Ons moet oor die weg kom. Hy het nooit gesê hy hou nie van jou nie. Hy's net een van daardie mense wat wil wys dat hy beter as ander is. Ek moet dinge regstel. Ek het nodig om sy opinie van my te verander. Wat dink jy moet ek doen dat ek en Jabo vriende kan word? Gys, ek's moeg. Ons het die hele dag uitgepak. Kan ons nie môre verder hieroor praat nie? Maar jy werk môre. Hierdie kan nie wag nie. Fyn. Kom môre na die haarsalon toe, dan kan ons die hele dag daar praat. Okay. Okay, great. Dit het nou baie gehelp. Baie dankie dat ek met jou kon kom praat. Maak nie saak wat in my lewe gebeur nie, jy is altyd my steunpilaar. Plezier, Gysie. My deur is altyd oop. Christof stel voor dat ek met Jabo moet gesels oor iets wat ons altyd in gemeen het. So sal ons op dieselfde vlak wees en kan ons bond. Maar dis presies wat ek voorgestel het 2 minute voordat hy dit gesê het. Ja, maar hy het dit met meer gevoel gesê. Dit het net beter geklink. Ag, dankie, Gys. Bloes. Wel, ek gaan dadelik huis toe om met Jabo vriende te maak. Ek hou vir jou duim vas. Girl power. Girl power. Wow. Goos, wat maak jy? Wat? Nee, ek het nie in die bosse weggekruip en geduldig vir jou gewag om huis toe te kom nie. Okay. Ek het bedoel... So, nou dat ons mekaar heel toevallig hier raak geloop het, het ek gedink ons kan 'n bietjie chat. Chat? Waaroor? Daar moet iets wees wat ons in gemeen het. Kom ons vind uit. Kan ons dit gou maak? Tyd is geld. Okay. So, waaroor wil jy praat? So, wat dink jy van daai bulle? Ek dink hulle performance die afgelope tyd was redelik goed. Verlede naweek se wedstryd was close geweest. Hulle moet net leer om nie so baie bal besit te verloor nie. O, vir my lyk dit asof hulle net daar rond staan. Shapuze ban bagitu uprabongs better man nice bulls for sale. Very good price. Ooh, ek dog jy bedoel die rugby span. Jy hou van rugby? Ek ook. Ons het iets in gemeen. Fantasties. Hey, as jy die beste plek soek om rugby te kyk, moet jy saterdag saam met my na die Bring en Braak local pub toe kom. Hulle het 'n groot skerm en die kos is wonderlik. Ek weet nog vir. Ja man, kom. Ek en jy kan dan lekker bond oor 'n bier en die game saam kyk. Wat sê jy? Ek sal op my skedule moet check. Great. Dis 'n date. Sê hierdie movie is boring. Hoekom kyk ons dit nou weer? Niks anders wys nie. Dis of dit of Prinses Droom 2. Nee, dankie. Prinses Droom 1 het gesak. Ek bedoel, dis wat ek gehoor het. Plus, dis vir meisies. Dit ook, ja. Hierdie sak. Hoekom is hierdie tou so stadig? Ons gaan al die trailers mis. Dis die meisie wat ek jou van vertel het. Die een wat langs ons bly. Mbali. So, hoekom kan praat jy nie met haar nie? Nee. Ek moet iets cool doen om haar te beïndruk. Wat is die coolste ding wat ek nou kan doen? Om met haar te gaan praat. Wag, ek weet. Ek sal maak asof ek haar toevallig raakloop. Dan kom jy nader en maak asof dit die eerste keer is wat jy my vandag sien. Dan stel jy jouself voor as een van my baie vriende en vertel haar hoe populêr en cool en slim ek is, okay? Ons het hierdie triek in die verlede al probeer. Juffrou Marits het glad nie daarvoor geval nie. Doen dit net, okay? Hi, Mbali. Oh, hey! Ons het gister vinnig ontmoet. Ek bly nou langs jou. Oh ja, ek onthou. Hoe gaan dit? Great. Ek wou myself net behoorlik voorstel. Ek is Heinrich Kotze. Kotze? Blee! So, wat gaan julle kyk? Die een met die diere wat praat.
Ek is mal oor diere. Ek ook. Het jy enige troeteldiere? Nee, maar ek hou nog steeds van hulle. Wat sal die lewe sonder hulle wees? Ek is baie erg oor my diertjies. Hulle beteken die wêreld vir my. Ek is eintlik lief vir alle diere, nie net my eie nie. Hallo, Hein. Ek het nie geweet jy gaan hier wees nie. Wat 'n verrassing. Hey, Timba! Flik, het seker al begin. Okay. Dankie vir niks. Wat gaan julle kyk? 'N Griesame Western. Dis Hein se gunsteling. Hy is glad nie bang vir bloed nie. Hy is baie tough. Goeie een. Ja, dis waar. Vooral die toneel waar al die perde geskiet word. Hein kan dit oor en oor kyk. Nee, ek haat daai toneel. Dis vir my baie erg. Dit was lekker om met julle te gesels. Ons moet liewe ook ons kaartjies koop. Sien julle miskien later. Okay, bye. Thanks, Timba. Nou gaan sy dink ek's 'n freak. Nou eers. En hier is ons, die Bring en Braak, die perfekte plek vir kuier en rugby. O, my liewe blikskottel. Toe maar, dit gebeur gereeld. Ons moet net nie vir Brigitte kwaad maak nie. Wie is Brigitte? Dis Brigitte. Wat sê jy van my pryse? Ek het gesê hulle is belaglik. Ek kan hierdie wyn vir 1/4 van jou prys by die supermark kry, man. Wag tot jy jou steak en chips probeer. Dis die beste. Hey Gys, welkom terug. Dankie Brigitte. Hierdie is my nuwe vriend Jabu. Brigitte besit en bestuur die plek. As jy ooit 'n skouer nodig het om op te huil, dan is Brigitte jou girl. Sy het altyd die oplossings vir die probleme van die lewe. My motto is simpel. As iemand met jou moeilikheid soek, gee hom 'n snotklap. Soos gister, my buurman se hond het aanhoudend geblaf. Ek het vir hom gesê hy moet sy brak stil maak. Hy het houding gegooi, toe gee ek hom 'n snotklap. Die ander dag, toe kry ek die verkeerde kleingeld by die naalplek. Snotklap. Dit werk vir alles. Onbeskofte man, snotklap. Tjekkie verkoopsdame, snotklap. Slegte fliek. Laat ek raai, snotklap? Nee, vra jou geld terug. 2 biere asseblief, Brigitte. Op pad. So, geniet jy daarom jouself? Ons het nou eers hier aangekom. Maar dis lekker saam met my, nie waar nie? Wel... Hoi, hoe lyk het en so? Dandrey, my ou pel, ek het jou nie gesien nie. Was jy nog al die tyd hier? Nee, ek was in die badkamer. My advies? Moenie die steak en chips vandag eet nie. Wat sê jy? Ek sê hulle moenie die steak en chips vandag eet nie. So wat sê jy, Gys, en dit? Lekker man. Jabu, hierdie is nou my beste vriend, Dandrey. Ons ken mekaar al van skool daar af. Hallo daar en so. Dandrey bestuur 'n wildsplaas, maar hy het ook ander talente. Hy's verskriklik snaaks. Sy droom is om eendag 'n komediant te word. Vertel hom maar 1 grap. Watter grap? Daai snaakse een. Jy weet watter een, man. Nee, dit. Die een van die 2 koeie. Ja. En die een koe sê moe. Ja, onthou jy? So van half. Ja, man, die ander koe skrik. Ja, ja. En hy sê: "Ah, 'n koe wat kan praat." Ja. Dis 'n goeie een in dit. Okay, Jabu. Daar's 2 koeie en so en die een koe sê moe en die ander een skrik sy gaai af en sê: "Ah, 'n koe wat kan praat en dit." Snaaks, nee. Ek het hom al gehoor. So, wie speel nou weer vandag? Is dit die Sharks game? Nee, dis die universiteit se 3de liga span. Jy is nie ernstig nie. Jep, ons moet ons skole support en so. Luister, ek dink nie ek gaan vir die hele match bly nie. Is dit okay as ek waai na die bure? O, okay. Reg so. So, hoe was julle fliek gewees in Bali? Wonderlik! Die diertjies was so cute gewees! Ah, ek wens ek kon dit sien. Ag. Wel. Kyk wie's hier. Great. Dis my broer. Hey, Noofie. Ek sien jy het nou 2 girlfriends. Oh, 6 toch. En sy van is kotse. Kotse.
Ons gaan laat wees, Werner. Nee, ja, ek wag al die hele week hiervoor. Wat gaan julle maak? Wel, ons gaan fliek. Ons gaan naai dom kindermovie met die dier wat praat kyk, sodat ons die losers wat daar is met popcorn kan gooi en mok. Aw, jy gaan die diere movie kyk. Dis so sweet. Sien julle later, nerds. Jy moet hom maar verskoon, hy het 'n serieus kompleks. Ayn, daar's iets wat ek vir jou moet vra. O, okay. Maar ek spiekies kom om dit te vra. Jy kan vir my enige iets vra. Dink jy Werner hou van my? Wat? Ek het nogal 'n crush op hom, maar ek weet nie hoe hy oor my voel nie. Ek wat? Sal jy miskien vir hom kan vra hoe hy oor my voel? Maar dis maar wat? Dankie, ek waardeer dit en dankie dat julle saam met ons gestap het. Sien julle later. Bye. Ek sê wat? Sy hou van Werner. Ek glo dit nie. Sorry, Ayn. Maar ek hou van haar. Nice balls. Ha, very nice prize, my brothers. Very nice. Okay, jongens, ek dink ek sal nou maar eers moet gaan. Is jy seker? Die wedstryd het dan nou net begin. Ek seker, maar dankie vir die uitnodiging. Dit was interessant. Wat? Dit was voordat jou aangee. Hoe kon die ref dit gemis het? Jy het dit gesien, net Andre? Nee, sorry, ek was weer in die badkamer. Dit was so duidelik voordat jou aangee en die ref het net laat deurgaan. Jy's reg. Hoe kon jy so blind wees? Dis onaanvaarbaar. Ons moet iets doen. Not klaar! Ek gaan veg teen hierdie ding. Is dit regtig nodig? Dit was 'n forward pass, ST, en die ref het net laat deurgaan. So wat gaan jy doen? Jabu het 'n paar kontakte. Hy gaan reël dat ons die ref voor 'n tugkomitee daag. Kan hy dit doen? Hy het vir my gesê hy het baie lae vriende in baie hoë posisies. Okay, maar ek dink is 'n mors van jou naweek. Is dit? Hierdie is in belang van die mensdom. Dis wat jy gesê het daai keer toe jy 'n professionele hansworst wou geword het. Werner, 'n oomblik asseblief. Wat soek jy? Ek's besig. Ek sien so druk besig. Ek wil met jou oor Mbali praat. Wie's Mbali? Die meisie wat langs ons bly? O ja, die wat soos liewe heksie klink. Okay. Wel, ek het 'n guns van jou te vra. Sien, hierdie gaan weer klink, maar sy hou van jou. Ja, ek sien verbaas nie. Wat? Wel, wat kan ek sê? Die girls like me. Baie geluk. Maar luister, ek hou eintlik van haar. So kan jy haar, ek weet nie, afsit of iets? Haar afsit? Ja, doen iets om haar van jou af te sit. Okay, maar dit gaan jou kos. Hoeveel? R100. Wat van, doen het of ek vertel vir ma dat jy die microgolf oontgebreek het? Jy maak 'n oortuigende saak uit. Ok, ek sal dit doen. Maak net seker sy verloor alle belangstelling in jou. Moenie worry nie. Ek weet presies hoe om 'n girl af te sit. Ok, daar is sy. Toe maar. Wat ek in gedagte het, gaan hy heeltemal uitkruis. Hi, Werner. Wel, ek het my bes probeer. Wat? Is dit? Dit werk gewoonlik. Maar my daad doen dit nie. Nee, jy moet harder probeer. Sy is lief vir diere, gaan skop die voel of iets. Ag, okay, fine. Daar is iets wat ek vir jou wil gee. Ek het dit vir jou gemaak. Wow, dis cool. Cool? Dis 'n stuk gevoude papier, man. En dit, dames en here, ek bedoel net here, is hoekom Willie Venter, rugby ref van Saterdag se game, geskors moet word. Baie dankie. Enige vrae? Ja, net 2. Wie is jy en wat maak ons hier? My naam is Jabu. Ek het hierdie vergadering van die tugkomitee gereël.
Hier is Gys. En jammer, hy het begin praat voor ons onself aan julle kon voorstel of sê wat ons hier maak. Ek is jammer. Ek is net so opgewonde. Aangename kennis. Ek moet sê, Jabu, jy het nogal invloed. Ek het 'n oproep van Bokkie homself ontvang om te vra dat ek hier moet wees. So wat is die probleem? Ons voel dat vorentoe aangee in die universiteit se game onaanvaarbaar was. Ja. En die feit dat Willie dit laat deurgaan het, is nog meer onaanvaarbaar. Net so. Stem julle nie saam nie? Wel, ek het net die game gekyk, nie Dans met die Sterre was op TV. Oeh, het jy Karin se rok gesien? Karin? Ek stem vir Marie. Ons is hier oor Willie. Ja, hy moet getug word. Maar ek... Het jy enigiets vir jouself te sê, Willie? Ja, ek was... Ek het genoeg gehoor. Die uitslaaf van die stemme op Dans met die Sterre gaan oor 'n half uur bekend gemaak word, so ek het nie meer tyd vir hierdie onsinnigheid nie. Willie, jy is skuldig bevind. Yes! Maar... Jou vonnis is dat jy nooit iets anders as 'n universiteitsrugby coach mag wees nie. Maar... Nou is dit tyd om te sien hoe Christine uitgestem word. Linda... Maar ek was nie die ref nie. Gys, ek moet sê, jy staan nogal by dit waarin jy glo. Jy laat my aan myself doen, dis 'n goeie kwaliteit. Ons het hierdie ding saam aangevat en ons het nie opgegee nie. Jy's okay in my boekies. Wow! Ma, wat maak jy as daar iemand is in wie jy belangstel, maar hulle voel nie dieselfde oor jou nie? Praat ons oor 'n meisie? Wel, ja. Okay. So, het jy al van gesê hoe jy voel? Ek dink nie sy hou van my nie. Hy hou van my! Gys, ons probeer... Hy het gesê ek staan op vir myself en ek gee nie somme in nie. Ek het sy opinie oor my verander en hy hou nou van my. Ek is bly, Gys, maar Hein praat nou met my oor... Jy weet, ek het myself eindelijk vandag so beïndruk, ek dink ek moet te prokureur word. Ek sal baie goed kan beklei vir mense en al regte. Jy is nie ernstig nie. Ja, dis my nuwe doel in die lewe. Ek gaan 'n prokureur word. Pa, mens moet vir jare swat om 'n prokureur te kan word. Dan sal ek dadelik begin. Vanaand nog. Ek gaan sommer nou gaan soek vir kursusse. Dit gaan nie lank hou nie. So, jy was besig om te sê? Toe maar, ek sien eintlik meer lus om daaroor te praat nie. Okay. Nee, jy wil, maar... Is jy al right? Ja. Ek dog jy was op pad om vir jou regskursusse te gaan soek. Ek was, maar toe sien ek hulle saai weer die hele Orkney-Snorkney reeks uit van episode 1 af. Die hele reeks. My dagboek het so pas vol geword.